Ons allemaal het een oma of een tannie wat je gereeld hoor daar staan en sê, geef my kracht. Maar dat is niet altijd een plug nie. Je kan niet altijd net een plug wens. Het is nie makkelijk om een plug in te zetten. Iemand moet boer, grauw, een gat maak, op. Iemand moet die kak om skoon maak. Voordat jy al die moerse stories gaan en voor jy een lied aanleg waar iemand kan neerblikse, het Albrug gesê, wow, wow, broem ek stinger. Okay. Hierdie ding, sy ruggie, wat net afklik, teen die muur, hallo. Okay. Hierdie oukie, hierdie draad kan jy mooi le, netjies, niemand blikse meer nie, hy rol af. Hier sy ruggie, teen die muur, hier sy gezigie, klik. Baie mense sal vir jou sê, ek sien nie sy plug, maar waar is die lig? Ek weet nie wat lig, boys. Jy kan hom bo jou, jou lessenaar sit. Ek gee lig, dan kan jy sien waarom nie ander ligte in te plug. Of 'n phone charger, of 'n cocktail maker, of wat ook al. Hoe verkeer het jy al gaan kamp? Dan moet jy hulle met gas sikkel en leads tussen en oral. Die een ouetjie kan nie vir sy girlfriend gaan kuier aan die ander kant van die tent nie, want hy bliksem nie. Nou kamp jy, nou het jy jou dingetjie en hy werk en dit is beautiful. En dan sê my mama, maar wow, ek het nog 6 tente, want ek het 'n kakkes van kinders. Wat gaan ek doen? Hoe gaan ek vir hulle krag gee? Sien jy, hy is hier ingeplak, weet jy van waar kom hy? Van hierdie een. Jy kan vir almal krag gee. Elke een kan sy fucking phone charge om te mixe. Daisy chain, boys. Papaver chain, daffodil chain, chain die kakkie. Het werk. Hy is ook nie te groot nie. Check jy hoe het skaal. Allemaal kort so ding in hulle lewe. Okay? En luckily is hy beskikbaar by enige elektrieke wholesaler. Okay? ARB, Voltex, Builders. Nog nie. Nog amper. Okay? Maar kry die ding, vraag hulle ook somme, gee ons die ding. Okay? Moe nie sikkel nie, moe nie neerbliksem nie. En wees die mens wat kan sê, die is kracht.